Goeiedag en baie welkom by hierdie oordenking. Ons reis saam met 'n nuwe lewensuitkyk, 'n nuwe lewenswandel wat Paulus vir ons kom verwoord, ons verbeelding mee aangryp. Hy is so opgeneem oor die lewe saam met Jesus, die ware lewe, dat hy ons nooi om iets van dit te proe en te ervaar. Ons lees sy woorde in Efesiërs 4 en jy is welkom om te volg soos dit op die skerm verskyn. Dit sê en betuig ek dan in die Here, dat julle nie meer moet wandel soos die ander heidene ook wandel in die verdwaasheid van hulle gemoed nie. Mense wat verduisterd is in die verstand en vervreemd van die lewe van God deur die onkunde wat in hulle is vanweë die verharding van hulle hart, wat ongevoelig geword het en hulle oorgegee het aan die ongebondenheid om in hebsig allerhande onreinheid te bedrywe. Maar jylle het Christus nie so leer ken nie. As jylle ten minste van hom gehoor het en in hom onderrig is, soos die waarheid is in Jesus, dan moet jylle, wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding te gronde gaan, en dat jylle vernuwe moet word in die gees van jylle gemoed, en jylle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Alle bitterheid en woede en toring en geskreeu en lastering moet van jylle verwyder word saam met alle boosheid. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergewe mekaar soos God ook in Christus jylle vergewe het. Om 'n volgeling van Jesus te wees en om met 'n hart vol wraak te loop, is wat die Latijn sê, contradictio exterminis. Dit is onmoontlik. Dit is nie moontlik nie. En is wanneer ons voor hierdie gebrokenheid in ons eie lewens te staan kom, dat ons besef, ek is op so'n manier gebroke, dat ek nie kan aangaan sonder om te vergewe nie. Ons het nodig om mekaar te vergewe as ons hierdie lewe wil ingaan. Miskien is daar 'n paar goed wat ons verkeerd verstaan oor vergifnis. En as ons dalk vandag by dit kan stil staan. Vergifnis beteken nie dat ek die persoon wat my skade berokken het 'n vrypas gee om weer op 'n skadelike manier teenoor my op te tree nie. Ons ken almal die woorde wat sê forgive and forget. Ek het 'n idee dat forgive and forget partykeer 'n probleem is. Miskien moet ons eerder sê let be and learn. Want wanneer ek iemand vergewe, dan beteken dit dat ek hulle kan vryspreek en ek kan hulle laat gaan, maar die lesse wat ek leer, help my sodat ek nie weer in dieselfde strikke trap as wat my oorspronklik in hierdie situasie laat beland het nie. 'N tweede ding is dat die resultaat van vergifnis ongelukkig nie altyd rekonsiliasie is nie. Vir rekonsiliasie om te gebeur het mens twee mense nodig. Vir vergifnis het jy een mens nodig, net jouself. As ons vry van bitterheid wil leef, dan moet ons bereid wees om te oefen om 'n pad van vergifnis te stap. En dit beteken baie prakties dat ek my behoefte aan vergelding of self my behoefte aan geregtigheid of my behoefte om die laaste sê te sê te laat gaan. Dat ek daardie persoon wat my skade aangedoen het sal vrystel van die skuld en die persoon in vrede laat gaan en sê, ek begeer niks sleg vir jou nie. Mag het met jou goed gaan. Dit beteken selfs dat ek daardie onsigbare wrokke en wraak binne in my laat gaan, sodat bitterheid nie in my lewe is vasdra plek kry nie. Nou, dis natuurlik makliker gesê as gedaan. Maar ons weet, dat as ons nie vryspreek en vergewe nie, dan is die ander persoon nie die gevangene nie, maar ek is. Die Here nooi ons
om elke dag te oefen om met vergifnis te leef en om die bossies van bitterheid uit die grond van my eie hart te trek en met 'n hart vol liefde en deernis teenoor myself die hierdie reis aan te pak, want dit is nie maklik nie. Iemand het vanoggend die woorde vir my gesê, hoekom jy so hard op jouself? Ek dink dat daar min dinge is wat die Here se hart so bly maak, as 'n mens wat sê, Here, ek is bereid om in die pad te stap, wat u vir my sou vra. Want ek wil die mens word, waaroor u droom. Ek wil die Melissa word, wat u gemaak het my om te wees. En een van die maniere om te groei, om meer jy te word, is om daardie bossies van bitterheid uit te trek en te groei in hierdie reis van vergifnis. Reconciliasie kan nie altyd plaasvind nie. As dit doen, is dit wonderlik. Maar dit is nie 'n vereiste vir hierdie pad nie. Soms maak ons groter skade om reconciliasie te probeer forceer. Wat is daar van die idees rondom vergifnis waarmee jy groot gemaak is of mee leef, wat jy besef, die Here jou nou nooi om weer na te kyk? Daar is soveel mites in die geloof wat ons kondisioneer om op 'n sekere manier te wil optree. Maar wil jy nie weer gaan kyk na hoe Jesus praat oor vergifnis nie? Hoe hy dit doen? Wat hy van ons vra? En dalk is daar 'n uitnodiging vir jou op hierdie reis van vergifnis om dit saam met iemand anders te doen, 'n geestelike begeleier. Iemand wat saam met jou deur hierdie mites en idees werk en luister en hoor saam met jou, wat is die uitnodiging van die Here op die oomblik in jou lewe om te groei in vryheid en in vergifnis? Jy is so welkom om ons te kontak as jy ondersteuning nodig het om so 'n gesprek of so 'n persoon in jou lewe te kry. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u genade en u vergifnis in ons eie lewe. Help ons op hierdie reis van vergifnis om te vergewe soos u vergewe het. Help ons om te laat gaan enige idees wat ons weerhou om te groei op hierdie reis. Help ons ook om die moed te hê om dit wat ons moet opneem op die reis te kan doen. In Jesus naam. Amen.